Ek gaan 'n stukkie behandel vanoggend wat deel vorm van hierdie lesings van Lukas van nou. Want ons het nou baie duidelik van Vader die woorde gekry, Pretoria, Philadelphia, en dan ook boodskappe aan Philadelphia wat ek nog gaan behandel. Dit is Philadelphia, ons plek, Philadelphia Ark. En hierdie name kom nie sommer verniet nie. Selfs ons kinders name wat ons gee, is nie sommer net nie. Dit is iets wat Vader ook in mate van, sonder dat jy dit weet, ook beheer oor uitoefen. Selfs jou van ook. En daar is sekere goed gekoppel aan ons name wat ons gaan doen. Nou, Philadelphia is 'n Griekse woord. En dit beteken broeder liefde. En dit was ook die naam van die 6de gemeente in hierdie boek Openbaring. Wat vir my dan ook sê, dit is die gemeente aan die einde van die 6000ste jaar van hulle wat Yeshua liefhet en wat hom dien. Nou is daar net 2 gemeentes wat eintlik Vader se liefde vol kry, sonder enige waarskuwings en terechtwysings, ja, maar julle maak so en julle dit en julle doen dat. Die ene is Sardes en die ander is Philadelphia. Maar Sardes is die wat baie lank in die tronk is. Tronk hier natuurlik geestestronk. Ook hierdie Philadelphia het hy niks, hy sê niks kwaad van hulle nie. En dit is eintlik die voltooiing van die 7 geeste. Want die 7 gemeentes loop saam met die 7 geeste. En as ons na daai geeste kyk daar, dan is dit geduld. En wat is daar na bokant dit? Die eigenskap. Ja, en die ander, die eigenskap van die gemeente van die Philadelphia. Ja, vriendelijkheid sag uitgestraal, dankie. So, dit correspondeer dan ook met jou 6de energiepunt, wat recht boop jou kop is, hierop. Jou 7de ene is hier. En dit is ook interessant, dat dit boop jou kop is, waar Vader altyd vir ons, wat ons maar deur die eeuwe heen, salf ons, ons kan maar enige plek salf, maar daar is baie keer die salving op die kroon. Die kroon is ook iets net eie aan 'n blanke, jy het geweet. Ander nasies, die Gamiete het nie 'n kroon nie. Hy het ook nie hare nie, as jy die goed deursny sien, hulle het wol. Dit is amper soos 'n houtskaafsel maak, hierdie plat deursnee, want dit is plat. Ons is mooi rond, ovaal vormig, dis hoekom dit dan reguit kan wees en kan krul sonder dat dit nou met masjiene so gemaak word. Al baie dinge. En interessant dat ek het vanoggend gelees wat Vader vir Lukas gesê het, en weet julle, ons het dit vergeet. Hy het gesê, julle moet die olie een bietjie warm maak, julle duim daar indruk, julle regter duim, en het 3 keer op die kroon sit van mense met wie julle wil salf. En om 3 keer daar op plaas. Want hy, ons het nog al ons mense so gesalf. So, dit is ook iets om aan te dink vir genesing, of vir uitdrywing van geeste, hy sou dit nie verdien vir die man gegeet nie. Die 3 is natuurlik die Vader, die Seun en die Heilige Gees, of die Gees van apartheid, wat nog steeds 1 is. Maar hy sê vir ons, ons moet dit in die 3 doen, want ons bestaan nog uit 3, liggaam, siel en gees. En daarom moet ons dit so doen. Nou ja, kom ons lees Philadelphia gemeente, en ons sien wat Vader hier in die gees vir ons sê. Skryf aan die boodskapper of die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die aparte een, die ware een, wat die sleutel van David het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Nou ja, hierdie sleutel van David is die profesie wat in die Ou Testament staan, dat deur David sal die verlosser vir ons gebore word, in sy saadlyn. Nou, die moeder wat geboorte gegee het, Miriam, was uit die saadlyn van David.
Maar soos ons nou ook weet, was Yahshua 'n hemelse verwekte wese, beide sy positiewe mannelike en sy negatiewe vroulike, en dat hy geplaas is in hierdie suiwer maagd, die suiwerste maagd wat nog ooit op die aarde was. En dit is baie belangrik dan ook, dat ons hierdie sleutel ook verbind met die huis van Dawid, of die twee stammeryk van Juda. Hulle kry die sleutels. En ons het nou genoeg lesings al gesien, dat ons uit die stam van Benjamin in die gees is, aan die suide van Afrika, seun van die suide, en dat ons dan nou in lyn is vir die sleutels. Maar die sleutels kry jy net nie, jy moet die sleutels verdien. Want hierdie sleutels maak alles oop, en hy sluit ook alles. So die sleutels is niks anderste as die krag vanuit die liefde nie. Of anderste gestel, eenwording en wedergeboorte. Dis die sleutels. En dit kom slegs deur die liefde. Deur die twee liefdes gebooie, liefde vir Vader en liefde vir jou naaste. Ek kan nie onthou hoe lank het ons gesukkel, jare het ons lesings gehad oor die sleutels. Waar is die sleutels? Wie het die sleutels? Want onthou, die sleutels word ook aan Petrus gegee. En jou Rooms-Katolieke Kerk sê, maar ons het dit by Petrus gekry. As jy van hel tot hemel lees, dan is Petrus by hulle in die doderyk aan die ander kant. Dan sê my, waar het julle die sleutels by my gekry? Ek is Petrus. Dan staan hy klomp pause verdwaas en gaap om aan. Dan wil hulle hom nog steeds doodmaak, maar hy kan nie sterf nie, want hulle is in die gees. Nou kom hy gaan verder, hy sê, vers 8, ek ken jou werke, kyk, ek het voor jou een geopende deur gegee, niemand kan haar sluit nie, want jy het min krag en jy het my woorde onderhou, en nie teen my naam getuig nie. So hier is een klompie goed, jy moet werk hê. Wat se werke? Liefdeswerke. So enige iemand wat nie werke het nie, wat by sy huis sit en niks doen, hy is nie in Philadelphia nie, hy is nog in een van die ander gemeentes waar hy nog foute is, waar hy nog moet regkom. Of hy nou praat van die Isebel wat jou leer, of hy praat van afgode offers wat jy eet, of al die ander goed. Dit gaan alles binne in jou. Ek bedoel, Isebel is toch duidelik een vrou, een gees van eie ek en hoogmoed, want sy het nie geluister na haar man Agab, wie koning van Israel was. Ons koning vandag is Yahshua, en as jou gees nie eens is met hom nie, as jy nie wil luister wat Yahshua sê nie, dan het jy een Isebel gees, een onleerbare gees. Maar hierdie gemeente sê, nee, omdat jy werke van liefde het, kry jy een geopende deur. Waar is die geopende deur? Binnen in jouself. Dit is die lewenskamerkie, die klein kolletjie in jou hart. Daar is een fysische punt, wat as jy met een koppiespel daar druk, dan sterf jy. Maar dit is ook die plek waar gees en siel mekaar ontmoet, waar die siel deurgaan na die ander kant. En die siel moet eers al 7 daai kleure kry, sodat sy wit lig het om deur die lewenskamertjie te gaan, om een te word met haar gees. Plus, sy moet baie klein word, want haar gaatjie is so klein. Dit is die poort wat so laag was in Jerusalem se muur, wat jy moes baie laag buk om daar deur te gaan. So, hierdie opende deur is 'n poort wat hy vir jou gee, binnen in jouself. Elke van ons wat hier sit, het dit. Hoe ver is ons van die deur? Is ons te groot om deur te gaan? Is ons nog swart? Ons gees, straal ons nog duisternis uit? Of het ons daarop nou 3 of 4 van die kleure? Was nog nie genoeg nie, want wit lig soek al 7. En ons kan net die 7 hoofeienskappe, liefde, wysheid, werksame wil, orde, erns, geduld en barmhartigheid. Dit is die 7 geeste se name. Die 7 eienskappe is weer eens, begin ons met liefde, vrolikheid van hart, leidsaamheid, geloof, en wat? Vrede. Vrede,
En vriendelijkheid sag uitgestraal en weer eens geduld. Geduld word twee keer genoem. So, dit is die goed wat ons moet doen om deur daai gaatjie te gaan. Nou, niemand kan daar sluit nie, want jy het min krag en jy het my woorde onderhou en nie teen my naam getuig nie. Na hierdie plaas toe, soos ek vanoggend gebid het, het die nuwe Jerusalem neergedaal in die vorm van die woorde. Al die profete, of het Duitsers was, of wat ook al se profete, boereprofete, profetesse, hulle woorde is saamgestel op ons webwerwe, op ons, in ons biblioteek. En dit is waar die woord gekom het. En nou, wat ons nou by dit kry, is dat ons nie teen sy naam getuig het nie. Nou sy naam is sy wese. Sien net die vokalisering van die naam Yahweh of Yahweshua of Yahshua in Aramees nie. Dit is alles waarvoor sy naam staan. Ek vergelyk dit altyd met 'n Engelse ambassadeur in Suid-Afrika. Wanneer hy nou die president kom sien, dan kom hy in die naam van die koningin, van die ou Queen Elizabeth. En hy kan nie nou iets anders gaan sê wat die koningin nie van hou nie. En byvoorbeeld daar gaan iets sê en sê, hoorie, ek staan nou vir dit of dat, maar die koningin staan nie daarvoor. So, dit is hoe hy in die naam kom. En so kan ek en jy nie sê, omdat ons net die naam ken, ons kom in die naam nie. Ons moet in die wese van Yahshua kom. En die wese van Yahshua is liefde. Daar is nie 'n ander wese nie. So almal maak nie saak hoe geleerd en vol wysheid hy is, en hulle vir jou alles vertel oor die Bybel waar daar staan nie, maar as daar nie liefde is nie, dan is hulle nie in sy naam nie. Nou hoe gaan jy sien of dit liefde is? Kyk na sy werke. So as daar nie werke is nie, is daar ook nie liefde nie. Iemand in die naweek vir my geskryf, ek het iets wat lang in oefen sê, ek kan nie mooi onthou nie, wat beteken, ja, ek is dus een kraan wat net so druppel water uitloos, maar liefst die kraan toeloos, dan dink jy dis een vol kraan, of een kraan wat baie water stoot. Nou weet ek eers, waar is sy werk hier, waar is sy plekkie waar ons kan gaan leer, want dis wat ek altyd vraag. Ek het nou nie die ou gevra nie, ek gaan lees dan maar net verby die goed. Ja. Steer jy nou aan die. Maar jy het die reg om 'n boom sy vrugte aan te vraag. As 'n boom vir jou iets sê, dan sê jy waar is jou vrugte. Of as jy van sy vrugte kry, kyk na die boom. Goeie boom dra goeie vrugte en 'n verbasterde boom dra verbasterde vrugte. Kyk, ek gee jou uit die vergadering van die Satan, van die wat sê dat hulle manne van Juda is en het nie is nie, maar lieg. Ek sal maak dat hulle kom en voor jou voete neerbuig en erken dat ek jou lief gehad het. Nou die ou Bybel het gestaan, ek gee hulle in die sinagoge van die Satan en dan sê hulle, hulle wat sê dat hulle Jode is en het nie is nie. Dis verkeerd, daar staan die Jode in die Bybel, daar staan manne van Juda. So Vader praat hier van mense in ons volk, in die twee stamme ryk, wat in die vergadering van Satan sit en hulle lieg as hulle sê, hulle is in die geestelike Juda of Benjamin. Al is jy geneties daar, beteken dit nie veel vir jou ewige lewe nie. So, hulle wat dan in die vergadering van die Satan is, is hulle wat nie die sleutels het nie, wat nie die werke het nie, wat nie in sy naam van liefde kom nie. Daar het nou een bykie insink, stem julle saam, want dit is die vergadering van Satan, is toch die teerpool van wat nou gesê is. Hulle kry glad nie die sleutels nie, want hulle nie die liefde nie, hulle nie die werke nie. Dit is die vergadering van Satan, maar dit is ook nog 5 maagde wat buiten die deur staan, maar hulle die olie nie. En nou verstaan jy, die olie is die liefde, of die werke van die voortspruitende uit die liefde, wat al 7 daai eigenskappe en daai 7 geeste insluit. Want jy kan net deur die bruilofts deur gaan. Hoe, wat het ek net gesê? As jy wit lig het. Anders kan jy daar deur nie.
Wit lig kry jy deur olie. Olie is die sewe werkende geeste in jou wat vanuit die liefde kom. Help nie jy doen werke om ou Dirk van vuur in 'n punt te steek nie. Baie mense doen werke om ons 'n punt te steek, veral vir my. Dit werk nie so nie. Daai werke gaan nie tel nie. Of jy gryp gou iets om iemand te beïndruk. Ek wil gebruik die woord impress. Maar ons moet regtig kyk na ons taal. Ek het vanmôre so ietsie geplaas op sewe. En dat ons 'n ander persoon wil beïndruk met ons groot liefdeswerke. En hoor jy, die beïndrukkers kom hier in, baie ry hier in met hulle kameras en met hulle agendas en dan gee hulle mooi goed. Dan neem hulle dit af en dit word in die pers verklaar en hulle vergaderings vertel hoe groot werke hulle gedoen het. Dis als goed en wel, maar die arme persoon kry sy seën op aarde en nie in die hemel nie. Ons wil ons seën in die hemel kry, so ons doen die werke sonder om 'n bassein voor ons monde te sit. Nou sê hy, hulle sal kom en voor jou voete neerbuig en erken dat julle reg was, want ek het julle lief gehad, omdat ek my woord aan julle gebring het. Dit het by julle neergedaal. En ek weet nie wanneer gaan dit kom nie. Want daar is nou nog net een gemeente in die land saam met dogter van Sion, wat die boek van herinnering lees. Wat in elk geval nie vars brood is nie, dit is ou brood, dit kom al duisende jare. Die boek van Enoch is seker minstens 5500 jaar oud. Maar is nog steeds sy woord. Maar die nuwe vars brood wat uit die hemel neergedaal het, is daar nie een gemeente buite die dogter van Sion wat dit aanvaar nie. Net individue. Nou gaan hy aan. Omdat jy die woord van my leidsaamheid bewaar het, die woord is daar in die biblioteke, dis in ons harte, dit is op ons webwerwe, dit word elke dag uitgestuur, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproeving wat oor die hele wêreld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. So hier kom 'n groot beproeving, ons weet dit, gisteraand het die lyne gegons oor alles wat in die land besig is om te gebeur. Dit is die uur van beproeving wat ons nie sal mis nie. Ons gaan daar deur. Niemand gaan jou wegraap voor die verdrukking nie. Dit het jou AGS en Pinksterkerk vir jou vertel, en ek sê vir jou hulle het gelieg, want hulle het geen skrif daarvoor. Dit is 'n paadjie wat ons gaan stap, maar omdat hy ons bevoeg gemaak het, omdat hy ons opgelei het, gaan ons vir hom werk, en ons gaan die geleiers en die kanale wees, waarin sy woord na die mens toe gaan. Kyk, ek kom gou, hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem. Nou die kroon volgens Odes, kan ek nie Odes onthou, maar was hele paar plekke, die kroon is die waarheid. So niemand kan die waarheid by jou wegvat nie. En die kroon van waarheid kom uit die liefde uit, want daar is nie waarheid wat nie vanuit liefde kom nie. En hy sê, kom gou, hoe kom hy, waarheen kom hy? Hy kom na jou hart toe. Maar in die fisiese kom hy na Suid-Afrika toe eerste in die harte van die mens, wat gereed staan, sy lampies is vol olie, en hulle staan by die deur van hulle harte. Want die bruilof is 'n innerlike ding, dis wanneer die mannelike gees verenig met die vroulike siel, in beide mans en vrouens. So daar is nie 'n saal nie, daar is nie regtig ete nie. Die ete is wat jy vanmôre kry hier, dit is die woord. En te drinke is die wyn van Yeshua se liefde, wat ons ook moet uitgiet of inskink vir ons broers en susters. Nou kom hy kyk hierdie pragtige boodskap, wie oorwin? As jy dit reg gekry het, daai sewe geeste in lig te verander. Sal ek hom 'n pilaar in die tempel van my Elohei of my God maak? En hy sal daar nooit weer uitgaan nie, en ek sal op hom die naam van my Elohei skrywe, en die naam van die stad van my Elohei, van die nuwe Jerusalem wat uit die hemele van my Elohei neerdaal, en my nuwe naam, wie oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeente sê. Daai twee verse 12 en 13. So as jy oorwin, word jy dan 'n lewende pilaar. En ek wil dit asseblief ook moet ek dit net sê.
Daar is soveel mense wat nou glo die aarde is plat en die aarde staan op vier pilare. En niemand kan vir my sê op wat staan die vier pilare dan. Ek is nou regtig in die boubedryf my hele lewe en 'n pilaar kan nie in die liggaam nie. Dis simboliek. Kan jy dink hoe vervelig dit moet wees om 'n pilaar te wees en die hele dag daar te staan vir die res van jou bestaan? Jy is nou 'n pilaar in die tempel. Enige mens wat in sulke nonsens glo, het geen insig nie, het geen werklike kennis van die verborgenhede nie. Maar dit is hartseer, dit is net soveel mense is nou daar. Hulle het alles verloor van die dieper dinge. Hierdie pilaar beteken dat Vader jou gaan gebruik om sy hemelse Jerusalem wat afkom na die aarde toe, wat na die mense toe kom en wat uit mense uitgevorm is, hy as die hooflig in die middel, hy as positief negatief, Yahshua Gees, met die 12 apostels as fundamente, die 12 poorte as die 12 stamvaders, bo is hulle name by hulle embleme, en dan ons, wat nou in Philadelphia is, geestelik, of daar wil wees, of wil kom, ons gaan dan die mure word, pilare, wat gaan staan, om hierdie stad te beskerm, teen aanvalle van buite, maar ook, om mense in te laat, na die nuwe Jerusalem, deur hulle die woord te gee. Dan sê hy, kry ons die naam van God geskrywe, en die naam van die stad, noem het Jerusalem, hy sê, en my nuwe naam, laat die gees, weer oor het, laat hom hoor wat die gees sê. Hoekom sal Yahweh Vader een nieuwe naam gaan hê aan die einde van die tyd? Ons ken sy naam, dis deur die eeuwe heen van die boek Henog af, is sy naam die tetragram wat uitgespreek word as Yahweh. Maar die verborgen naam, die verborgenheid, is die van die gees. Die vraag aan al die vertalers en teoloë wat Hebreeus ken, waarom het julle die sy en die haar weggevat uit gees van God en gees van Yahweh? Gees van die Here en gees van God, wat nou gees van Elohim is en gees van Yahweh. Daar staan by elke ene waar dit voorkom, en is 'n paar honderd keer in die Bybel, sy het, haar dit, staan daar, is daar vas, jy kan hom nie losmaak nie. Die voorvoegsels en agtervoegsels is vas aan hierdie begrip. Maar vertalers het dit weggevat, want hulle wou nie daai inligting deurgee nie. So hierdie gees sê, laat die, hoe weer oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeente sê. So wie praat in hierdie Openbaring 3? Die gees. En die gees sê, my nuwe naam sal ek gee aan Philadelphia. En die nuwe naam wat ons gekry het in die nuwe Bybel, en voor dit en hier en daar het mense dit alreeds gekry gehad, is Miriam. Dis die Gees se naam. So dis geen wonder dat, soos ek in die begin gesê het, mense kry name wat betekenis het. En toe die ouers van Miriam, kan julle nog hulle name onthou? Johanna en Simon, dink ek. Sy sê, nee, Joachim, Jochebed en Joachim, ja. Maar in elk geval is dit so belangrik nie, die naam Miriam, hulle was God vreesende mense, en toe kry hulle dit deur inspirasie, om hulle dogter daai naam te gee, want sy was die aardse moeder van Yahshua, net een gewone mens, sy moet geen verering kry nie, sy het gelewe, sy het geboorte gegee, sy was die prachtigste, sagste mens, tot aan die vloekhout waar sy gehuil het by die kruis, sy baie lief vir haar kind, en sy was die teebeeld van die hemelse moeder, dis al wat sy was, maar haar naam kon ons eindelijk afgelei, toe ons die moeder ontdek in die gees, dat haar naam Miriam moet wees, en dit is net vir Philadelphia gegee, net vir hulle wat al die dinge gedoen het, wat ons nou hier gelees het, wat al die eigenskappe van die gees in hulle self het,
sal hierdie pilaar word, sal hierdie oop deur kry en sal hierdie naam kry. En nog steeds is die Gees een met Yeshua. En dis die kroon. Die waarheid is die kroon. En die bruid vorm die kroon van sy skepping. Maar slegs wanneer hulle die waarheidsmoeder, die trooster Gees, in hulle ingeneem het, want slegs die trooster Gees kan vir jou siel daai eienskappe leer. Want hy sê, ek gaan weg, ek moet weggaan, maar ek laat julle nie as weeskinders agter nie. Dit alleenlik sê dat daar 'n moeder is, wat jou gaan aantrek vir die bruilof. Het julle al ooit 'n bruidegom gehoor wat sy bruid aantrek vir sy bruilof? Nee, werk nie so nie. Daarom sal hy nie so vergelyking gebruik as dit nie is dat 'n moeder ons aantrek nie. As dit nie is soos wat in Matteus staan, die koninkryk van die hemel is soos 'n vrou wat 3 mate meel inwerk. Die 3 mate meel wat sy in jou inwerk, meel is die rouproduk van brood en brood is die woord. En sy werk dit in jou liggaam, in jou siel en in jou gees in. Sy werk dit in 'n natuurlike waarheid, geestelike waarheid en hemelse waarheid in. Dit is die 3 mate meel wat in jou ingewerk word. En dit is 'n vrou. En om het nog duideliker te maak, het hy dit nog na Abraham en Sarah toe gekom. En toe slag Abraham die kalf, vet gemeste kalf, wat 'n heenwysing was na Yeshua wat vir ons geslag word. Waaraan Sarah sê, gaan werk 3 mate meel in vir hierdie 3 manne wat nou vir my kom kuier het. Waarvan die een Yahweh vader was in die vorm van Melchisedek en die ander 2 glo ek in die Levitiese bedeling of in die ou bedeling was dit Moses en Elia se oergeeste, Uriel en Michael en vader wat daar kom besoek aflê. En nou in ons werk hierdie 3 ook saam. So dis net ietsie oor die gemeente Philadelphia wat hy as Philadelphia, Pretoria, so kom ons kyk na die dieper ding, en kom ons kyk ook, hoekom het hierdie plek dan nou as Philadelphia Ark nou bekend gestaan, of staan nou bekend, is ons nie dalk hier besig met iets wat al eers te gaan wees nie. En dit sluit nie net die mense in hier op die plaas nie, natuurlijk net die wat strewe het, maar het sluit ook allemaal in, wat in die broederliefde, in die Gilgal, verbonds wiel vast is en daarin gemessel is. En ek sluit af deur te sê, mense, ek kry soveel getuienisse van mense wat in die Gilgal wiel is, wat bid vir mense en waar wonderbaarlike genesings plaasvind. Daar die naweek het 'n vrou, sy was deurtrek van kanker gewasse. En sy sou gaan vir operasie, toe hulle op die tafel kom en die dokter haar ondersoek, en sy het iets ingeslik en alles, is daar niks, toe sê, wat soek jy, gaan huis toe. Ander kinders wat geweldige siektes het, selfs fysische gebreke, soos kleppies en goed wat nie reg is nie, is 100% gezond gebid. Want Vader het vir ons additionele krag gestuur, mits dit in geloof en in liefde, opgeneem word. Daar het 'n stortvloed van mense oor die naweek vir my gekontak om vir ons Philadelphia Ark geld te skenk. 'N stortvloed. Ek sê vir julle, ek kan nie glo nie. Ek kry miskien 1 week, 2 week, sommer in 1 dag 12, miskien nog meer. Dit wil ons help. Wie is aan die werk? Moeder is aan die werk in hulle harte, hulle ken haar nie eers. Maar hulle wil help, hulle sien dit, hulle is jammer vir ons mense, hulle het self nie die vermoë om so'n plek te begin nie, maar hulle sê, kom, ek stuur jou geld, en ek het 2 uit die buitenland gekry, want dit is dollars, wat dan inkom van buiten af, en dit is ongelukkig so, ons mense buiten is baie keer meer begaan oor ons mense se welsyn as die mense binne in Suid-Afrika. Maar daar is ook baie wat dan binnen self werk en hulle eie goed doen. Dankie. Ek is klaar.